Goeiemôre vriende, baie welkom by ons oordenkings uit Sherwood gemeenteheid, Port Elizabeth, waar ons een lekker nat naweek het. Baie dankbaar oor die reën wat val. Kom ons bid maar net allemaal saam ook, dat het ook in ons opvangsgebiede mag reën. Ons is baie bekommerd oor ons damme. Ons Kouga dam is op 8%. Vriende, dit is gevaarlik laag. So kom ons bid regtig dat ons mag reën kry, ook in daardie areas. Ons is bezig met Openbaring. Ons is bij die val van Babylon, wat naar Rome verwijst. En eerst het ons die treurlied gehad van die konings, en nou is ons oor die treurlied van die sakemanne. So kom ons lees van vers 11 uit hoofstuk 18. Die sakemanne van die aarde huil en kerm oor haar, omdat daar niemand meer is om hulle goed te koop nie. Goue goed en silvergoed, edelstene en perels, fijn perskleere en helder rooi sykleere, allerhande skaars soorte hout, allerhande dinge van die voer en allerhande dinge van dierhout, van koper en van yster en van marmer, kaneel en spisserye, wierook, reekolie en reekwater, wijn en olijfolie, koring en meel, beeste en skape, perde, waans en slawe en selfs die lewens van mense. Daar sal gesê word, hierdie produkte wat die lus van jou lewe was, is nou daarmee in. Al die weelde en skittering is nou vir jou verlore en sal nêrens en nooit meer gevind word nie. Die sakemanne wat met hierdie goed handel gedrywe en so van haar ryk geword het, sal ver weg staan uit vrees vir die pyniging wat haar aangedoen word. Hulle sal huil en kerm en sê, hoe vreeslik, die groot stad, uitgedos in fyn klere, pers en helderooi en opgetooi met goud, edelstene en perels. In een oomblik is soveel rykdom verwoes. Okay, vriende, ons lees tot sover. Waaroor gaan hierdie gedeelte? Hier is sakemanne wat baie ryk geword het met die handelroutes wat Rome gestig het. Die hele manier hoe hulle ook vrede gemaak het en vrede gehou het oor sekere areas, het nuwe handelsroutes oopgemaak en hierdie ouens het geld gemaak. Ons word gewaarsku in hierdie gedeelte. Dink ek ook teen materialisme, teen ons ingesteldheid op besittings. En vriende, hoe ons ook al daaroor dink, ek dink nie ons gaan wegkom van dit, dat ons rarig een siek systeem het, waar materialisme, ons smag na besittings, ons drijf nie. In die moderne tyd kan ons baie hieroor sê. In hierdie tyd waar die Bybel geskryf is, is al die olifante in die hele area rondom Syrië amper uitgewis oor die behoefte aan die voer. So is net geen gevoel gewees nie. Vandag sien ons dit met die renosters, nie. Mense sal die laaste renoster wat daar is, doodmaak, so dat hulle net die horing kan verkoop en daar geld kan kry. Die voorhandel is nog steeds een van die goed, wat nog steeds na al die eeuwe op 'n onwettige manier so aangaan. Ek dink in ons eie stad, die groot probleem wat ons met perlemoen smokkelery het. Mense stroop die see ter wille van eie gewin. Nee, solank ek net geld kan hê. Daar is ander terreine waarna ons moet kyk. Die manier hoe jy besigheid bestuur, is dit 'n eerbare en eerlike manier vir God? Vriende, en dan ons ingesteldheid op status en besittings. Ek is geskok as ek sien wat sekere TV's kos. En dan koop mense dit. Hoekom het jy so duur TV in jou huis nodig? En die klere. Daar's mense met klere in hulle klerekaste wat nog die labels aan het, wat is die mooie Afrikaans vir dit? Nee? Het is nog nooit aangetrek nie. Maar iewers het ons obsessie met koop.
Dit raak een of ander therapie, dat ons net nog kan gaan koop. Ons het nie eens plek in ons kaste van die kleren nie, maar nog kleren is nodig. Vrienden, dis siek. Dat is fout. Als ons altijd die beste hoef te hee, ek kyk daar op die tyd van die kinderse selfone. Hoekom het jy so dier selfoon nodig? Ons gaan regtig inventaris van ons leven moet neem en vra, is hierdie goed nodig? Ja, ek kan nie help om te dink aan iemand wat ek geken het en wat tot bekering gekom het. Toe kom hy by my, toe sê hy, Dominee, ek moet nou my DSTV kanselleer. Vraag, nou hoekom broer? Toe sê hy, maar ek kan nie dit kyk. En ek kan nie my dankoffer gee nie. Dis 'n geloofsaak voor die Here. Nou vriende, dit dink ek is geloof. Ek praat met 'n groep gelowiges wat sê, dat hulle het begin verstaan, dat het gaan nie oor myself nie, dat alles wat ek het, behoort aan God. Nie net my tiende nie. Dat mense op 'n punt kom, waar hulle besef, maar my hele lewe, al my gawes, al my talente, gaan oor Godse koninkryk. Dis so anders, as 'n lewensingesteldheid van, ek het gewerk vir die geld, soos ek het gaan uitdobbel, wat maak het aan iemand anders saak? Vrienden, ons het 'n verantwoordelikheid teenoor God, oor die manier ons met ons besittings werk. Ons hoef nie in die luxus te lewe nie. Dis 'n rarig tyd, dat ons baie mooi gaan dink, oor materialisme, en die effek wat het op my en jou het, en die gemaksigtigheid, waarmee ons gewoond geraak het. Ons voorouers sal geskok gewees het, as hulle gesien het hoe baie besittings het ons in ons huise. Hoe baie nuwe gadgets het ons. Hoe ons geld net uitgee, net omdat ons iets moet koop. Nee vriende, ten diepste is daar 'n leemte in ons lewe, omdat daar fout is in ons verhouding met die Here Jesus Christus. Maak dit reg. Gaan soek hom. Amen. Gaan vir ons 'n gebed saam lees, vriende. Ewige God en Vader, Here van alles wat lewe, dit is ek, u vergeetachtige kind wat hier praat. Ek kom bely my absolute afhanklikheid van u genade. So dikwels hoor ek myself die woorde bid. Onthou my tog, o God. Luister nou na my, Here God. Kyk tog met genadige oë na my. Hoe gek is sulke frases eindelik, Here? Want U onthou my ten spyte van my vergeetachtigheid. U hoor my as die sagste gebedjie my lippe ontsnap. U kyk met genadige oë na my, selfs wanneer ek walg aan myself. My gebed moet andersom werk. Ek is die een wat moet onthou, dat u nooit van my af wegdraai nie. Dis ek wat u ignoreer, en elders hulploop soek. Dis nie u wat my vergeet nie. Ek onthou nie om van u te onthou nie. U verag en verlaat my nie. Selfs al verloon ek u, en verag ek myself. My foute van gister en eergister spook by my. Ou wonde maak steeds seer. Vergete verwyte kom weer na vore om my te treiter. Maar u sê, u het dit vergeet, in die diepsee gegooi. Help my om my mislukkings te vergeet en u beloftes te onthou. Kom, almal wat dors het, kom na die waters toe, selfs ook die wat nie geld het nie. Kom koop en eet. My lewe is dor, ek dors na u, o Here. Ek is arm en honger, Here. Versorg en versadig my. Ek kom na u toe, Here God. Ek kom aarzelend, onseker, want om eerlik te wees,
Ek weet nie eens of ek regtig glo nie, maar ek kom, Here. Amen. Vriende, baie dankie. Net een paar afkondigings, eindelijk sommer net een, oor morgenoggend se eredienst. Ons wil jy rarig uitnooi na die eredienst toe. Kom na die kerk toe, daar sal genoeg plek wees, daar gaan nie inrydienst wees nie. Ons wil het beklem toe, daar is nie inrydienst morgen nie. Vandag verjaar Zelda en Johan Reineke, hoe hulle recht gekry het om op een dag te verjaar, dit weet ons nie mooi nie, maar baie geluk julle, ons wens julle die mooiste, mooiste dag toe. En ons bid dat die Here julle sal seën. Maar dis die mense wat altyd ons klank gedoen het en gesorg het dat ons buite klank het. En hulle is bietjie weg vir 'n naweek, so hulle kan dit nie doen nie. Maar daar gaan genoeg plek in die kerk wees. So ons wil jy nooi, kom na die eredienst toe môreoggend. As jy om een of ander rede dit nie kan bywoon nie, my kollega gaan die diens oor Zoom doen, so jy kan daarop inskakel dan, en baie seën vir jy. Mag die Here regtig vandag by jy teenwoordig wees. Amen.